Welkom by ons staansaam reeks van goddelike inspirasie tydens hierdie grendeltyd. Hiermee ons tweede weekse dagtema, spandeer jou tyd slim. Psalm 5 vers 4 sê vir ons, U luister na my stem in die môre, Here. In die môre terwyl ek voor U verskyn en op U wag. Ons as mens hou nie baie van wag nie. Ons hou nie daarvan om in rye te wag nie, of om die verkeer te wag nie, of om te wag vir hierdie grendeltyd om verby te gaan nie. Genesis skepingsverhale vertel van God se kreatiewe ritme, van sy skepingsspoed. Teen die tempo van een dag op 'n slag het God sy skepping mooi gemaak. Hy het geverf, geskilder, beskryf, gevorm en besing. God is 'n hemelse kunstenaar wat 6 dae lank een dag op 'n slag geskep het. En hoe wonderlik, in die einde van elke dag het God agteroor gaan sit, na sy wonderlike skepping gekyk en dit geniet. Die groot wonderwerk van die skepingsverhale is dat God jubel en juig oor sy hande werk en dit uiteindelik saam met die mens geniet. God kan ons help om die klein meesterwerke in ons daglikse lewe raak te sien en ons te help om dit ook te geniet. En hoe wonderlik dat God dit saam met ons geniet. Daar is nie 'n gejaagdheid hieraan gebonde nie. God nooi ons uit om dag vir dag te leef en elke dag ten volle te leef en te geniet. Dit beteken nie ons is lui of met min tevrede nie. Inteendeel, dit gee vir ons die geleentheid om God in die alledaagse raak te sien. Toe ons kinders was, het die lewe 'n baie spesifieke ritme gehad. Staan op, gaan skool toe, middagete by die huis, aktiwiteite in die middag, saans huiswerk, Bybelstudie en dan slaap. Met verloop van tyd het hierdie ritme verander. Nog soveel meer so in hierdie tyd van grendeltyd. Die vraag is, hoe het jou lewensritme verander? John Ortberg noem dat een van sy gemeentelede die volgende gesê het, I was a Christian for 22 years, but instead of being a 22-year-old Christian, I was a 1-year-old Christian 22 times. I just kept doing the same thing over and over again. Dit is die stelling om oor na te dink. Hoe reis ons agter God aan? Hoe kan ons 'n geestelike tuiste wees en wat is die implikasies hiervan? Is ons geestelik volwasse en hoe lyk ons lewens as God die ritme bepaal? U luister na my stem in die môre, Here, en die môre terwyl ek voor U verskyn en op U wag. Staan saam vandag. Spandeer jou tyd slim in God se ritme en wag op Hom.